Hi, baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuurder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 9, waak teen hebsig van 25 Februarie tot 3 Maart. Ons geheeteks vir die week vind ons in Lukas 12 vers 15 en het lees: Pas op en wees op julle hoede vir die hebsig, want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Lukas 12 vers 15, ek lees weer. Pas op en wees op julle hoede vir die hebsig, want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Lukas 12 vers 15. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nagrus waarin ons moet in bewaarheid en vir die nuwe dag waar ons weer hier lesies kan deurgaan en daaruit kan leer. Ons bid die Vader asseblief dat U ons sal lei deur die Gees en die woord op ons hart skryf. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Maandag 27 Februarie, 'n vervloeking in die kamp. Na 40 jaar wat die Israeliete in die woestyn rondgeswerf het, het hulle uiteindelik by die beloofde land gekom, voor die beloofde land. En hulle is voor die Jordaanse rivier gestaan, maar die Jordaanse rivier was in vloed gewees. En toe het God die rivier vir hulle opgedroog en hulle het op droë grond deur die Jordaanse rivier getrek. Hierdie deurtrog op droë grond was baie indrukwekkend geweest, soveel so dat die harte van die heidense konings versmelt het. Soos ons lees in Josua 5 vers 1 wat sê: En toe al die konings van die Amorite wat anderkant die Jordaan na die weste was en al die konings van die Kanaaniete wat by die see woon, hoor dat die Here die water van die Jordaan voor die kinders van Israel uit laat opdroog het, totdat hulle deurgetrek het, het hulle hart versmelt en was daar in hulle geen moed meer vanweë die kinders van Israel nie. Die eerste groot uitdaging wat hulle moes te kampe kom en die verovering van Kanaan was die stad Jericho, om hierdie stad te verower. Josua het tot God gebid en God het die plan aan hom ontbloot, hoe om hierdie stad te vernietig, en hulle het toe ook so uitgevoer en die mure van Jericho het geval. Maar toe dinge begin verkeerd loop. Die lesie vra ons moet kyk na Josua 7 en dan vra hulle, wat het na die kragtige oorwinning by Jericho gebeur en watter boodskap moet ons uit hierdie verhaal vir onsself opneem? Nou Josua 7 praat van waar hulle teen 'n stad, teen mense gaan oorlog voer en hierdie mense, die distrik waar hulle woon is, die word Ai genoem, A-I. En hierdie mense, het hulle gesê, is nie baie groot nie, is nie baie mense nie, ons hoef nie al ons mense te stuur nie, ons hoef net so 2000 mense te stuur, en hulle toe gegaan en hulle het oorlog gevoer, maar hierdie mense van Ai het hulle toe verslaan. En hulle kon nie verstaan, hoekom nie, wat gaan aan nie. En Josua het voor die Here gaan neerval en die volk, die oudstes, en die hele dag tot God gebid en gevra, Here, wat gaan aan, wat is fout? En God sê vir hom, hoekom lê op jou gesig staan op? Jou volk, of die volk Israel is met die ban getref, want hulle het gedoen wat ek gesê hulle nie mag doen nie. Iemand het van die ban gevat, van die buit gevat, en hulle toe al die manne van Israel by een groep en hulle het loetjie getrek vir die stamme en die stam Juda is gekies. Onder die stam Juda het al die families by mekaar gekom, die manne, en daar is 'n sekere familie gekies en onder die familie is daar weer al die manne en daar is 'n sekere gesin gekies en hierdie gesin het al die manne gaan staan en onder hierdie manne is 'n sekere man met die naam van Achan gekies. En hierdie man Achan het toe bely wat hy gedoen het, dat sê dat hy van die goed gesteel het en hy het begrawe in sy tent. En hulle dom en alles wat aan hom behoort het hulle gaan stenig, die hele volk, en het alles met klippe toegegooi, met 'n groot hoop klippe, alles wat aan hom behoort en hom. En dit is wat in Josua 7 opgeskryf staan, baie kortliks. Nou eers nadat hy gekonfronteer was, het Achan herken wat hy gedoen het. En het hy gesê dat hy hierdie goed begeer het. Hy sê in vers 21 dit so, ek het namelijk een mooi mantel uit Senaïr by die buitgoed gesien, en 200 sikkels silwer en een goudstaaf van 50 sikkels in gewig, en ek het dit begeer en dit geneem, en kyk daar leer het begrawe in die grond binnen my tent,
en die zilver daaronder. Nou God het baie duidelijk vir hulle gesê in Joshua 6 vers 18 en 19, maar neem julle net in acht vir die ban, dat julle nie terwijl julle met die banvloek tref, toch van die ban goed neem en die laar van Israël onder die ban bring en dit in die ongeluk stort nie. Maar al die zilver en die goud en die koper en die ijster voorwerpen is heilig aan die Here. Dit moet by die skat van die Here kom. So Achan het die hele nasie in oneer gebring, wat veroorsaak het dat hulle hierdie nederlaag by Ai ervaar het. En Joshua het gevrees, hy sê in Joshua 7 vers 9, die Kanaaniete en al die inwoners van die land, as hulle dit hoor, sal hulle ons omsingel en ons naam van die aarde af uitroei. En wat sal u dan vir u grote naam doen? Joshua 7 vers 9, met ander woorde, die Here wou hierdie groot oorwinnings gebruik het om die omliggende nasies van sy krag en werking onder sy eie volk te laat weet. Hulle oorwinning moes van Jehovah se krag voor die nasies getuig. Maar natuurlijk was daar die getuienis na hierdie volslaamislukking en ook die levensverlies in 'n slechte lig gestel. Die vraag aan die einde van die dag: dink daaraan hoe makkelijk Achan sy optrede kon goed gepraat het. Wel, dit is so klein hoeveelheid in vergelijking met al die rest van die buit. Niemand sal weet nie en wat kan die skare toch doen? Bovendien, my gesin het die geld nodig. Hoe kan ons onsself teen hierdie soort gevaarlike redenasies beskerm? Wel, ons moet besef, soos wat Spreuke 14 vers 12 sê, daar is 'n weg wat vir 'n mens reg lyk, maar die einde daarvan is weer van die dood. En wat is daar die weg wat reg lyk? Die weg wat nie op die weg van God is nie. Daarom lees ons ook in Spreuke 3 vers 5 en 6, en ek sluit hiermee af, wat sê, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie lesie wat ons vandag kon sien en al die voorbeelde wat in die Ou Testament opgeskryf is van hoe gevaarlik begeerlikheid kan wees. Hemelse Vader, help ons asseblief om te waak teen hebsig, dat dit die besit neem van ons levens en ons levens reuneer en ons beroof van die ewige lewe nie. As daar iets is, Here, wat nog in daai sin skeiding maak tussen ons en u, Here, asseblief help ons om bewus te word daarvan en dan tot bekering te kan kom. Wat ons weet, Here, u is genadig en u wil graag die ewigheid saam met ons spandeer. Help ons, Heer, asseblief, dat ons dit nie sal opgee vir dinge op die wêreld wat in elk geval verwoes gaan word. En ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, julle is ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.